My hande hef ek op na U. Ek loof U naam en buig voor U, want U is hier. Goeiemôre, Pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening, weer vandag hier by julle met 'n boodskap wat van die Here kom. Ek wil met hierdie boodskap van vandag vir jou vra, wat is jou grootste begeerte om te kan hê? Nou, ek wil 'n baie spesiale skrif vir jou uit my eie lewe wil ek met julle deel. So ek gaan hom gou lees en dan gaan ek julle vertel wat met my gebeur het. OK. Goed. Lukas 4 en ek gaan vir ons lees van vers 18 af. Toe Jesus se bediening begin het, het Jesus in die sinagoge gegaan en hy het die boek oopgemaak en op hierdie plek begin lees. Die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan die armes te bring. Hy het my gestuur om wat verbrysel van hart is te genees, om aan gevangenes vrylating te verkondig en aan blindes herstel van gesig, om die wat gebroken is in vryheid weg te stuur, om die aangename jaar van die Here aangekondig. En nadat hy die boek toegemaak het, het hy aan die dienaar dit teruggegee en hy het gaan sit. En die oë van almal in die sinagoge was op hom gefestig. Toe begin hy vir hulle sê: "Vandag is hierdie skrif in julle ore vervul." Kyk julle. Hier het ek nou vir julle 'n skrif wat een van die skrifte is wat die naaste aan my hart lê, het ek met julle kom deel. Wat is jou begeerte om in God te kan hê? En nou kan ek vir julle sê, my begeerte is om altyd deur nader aan God te kom, met 'n sterker salwing op my lewe, meer van die Heilige Gees binne in my, meer van die olie van die krag van die Gees van God binne in my. Wat is jou begeerte wat jy graag die meeste wil hê? En omdat hierdie so 'n begeerte van my hart was, toe kom die Here een nag na my toe. En hierdie kon net deur sy Heilige Gees gebeur het. Terwyl ek al op my bed lê, begin ek oor en oor net hierdie woorde hoor. Die Gees van die Here is op my. En as die woorde klaar is, dan hoor ek weer: Die Gees van die Here is op my. En dan weer: Die Gees van die Here is op my. En so het dit deur die nag het dit aangegaan. En toe ek daai volgende oggend, toe ek my oë so oopmaak, dit was 'n Saterdagoggend, toe hoor ek, toe sê my stem, toe sê ek: Die Gees van die Here is op my. Julle, en die oomblik toe ek dit sê, dog ek, ek weet nie of ek dit waardig is nie. Dit is dan Jesus se roeping op sy lewe toe hy sy bediening begin het. En ons het 'n manne om die vuur gehad en ek staan op vroeg en ek trek aan en ek kom hier agter in die bos, dis waar ons nou agter staan, en ek kom hier agter en ek bedien. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant, is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk, dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.